Goeiedag geliefdes, dis vir my wonderlik om weer saam met u te wees by die woord van die Here. En ons is besig met Kolossense. Ons is daar by die 4de hoofstuk. En ons gaan vandag die 4de en die 5de vers met mekaar aanraak. Maar ek wil tog vir u lees vanaf die 2de vers, net om weer die verband te kry. Die apostel Paulus sê, volhard in die gebed en waak daarin met danksegging. En bid terselfdertyd ook vir ons, dat God vir ons die deur van die woord mag open om te spreek, van die verborgenheid van Christus, waarvoor ek ook in boeye is. Dat ek dit openbaar kan maak, soos ek dit behoort te spreek. Wandel in wysheid teenoor die wat buite is, en koop die tyd uit. Nou geliefdes, die apostel Paulus het begin deur te sê, volhard in gebed en waak daarin met danksegging. Dan het hy gesê, bid vir ons, dat die Here vir ons die woord mag gee, en dat ons die woord wat die Here vir ons gee met vrymoedigheid kan verkondig, die verborgenheid wat vir eeue lank verborge was, dat Jesus Christus die Messias is, wat in hierdie wêreld ingekom het. Die apostel Paulus moes dit ontdek. Hy het dit ook nie geweet nie. Op die Damaskuspad het 'n lig uit die hemel hom omstraal wat gesê het, Saulus, Saulus, dis hard vir jou om te skop teen die prikkels van God. Waarop hy toe gevra het, wie is u wat met my praat? En die stem het hom geantwoord, ek is Jesus wat jy nie ken nie. Paulus het tot 'n kragdadige bekering gekom, en die kerk van die Here wat hy vervolg het, is toe die kerk van die Here wat hy verkondig, die evangelie wat hy verkondig, dat Jesus is die Christus, hy is die Messias wat gekom het. Daarom is hy in boeye. Hy is in die tronk geplaas, omdat hy Jesus Christus verkondig het. Nou hy sê, bid vir ons, dat die Here vir ons die woord sal gee, om hierdie verborgenheid bekend te maak. Maar dan het hy 'n ander woord wat hy gebruik, hy sê, soos ons dit behoort te spreek. En geliefdes, wanneer ons praat oor hierdie woord, soos ek dit behoort te spreek, wil ek dit as dit ware vir u sê, 'n mens kan seker geweldig baie daarop uitbrei. Maar ek wil dit eenvoudig probeer maak om te sê, dat ek as prediker en elke ander prediker, maar ook die lidmaat in die bank sal besef, die woord van God kan nie en sal nooit aangepas kan word nie. Want dit is God se woord. Dit wat God gesê het, is geen mistasting aan verbonde nie. Dit wat God gesê het, het geen aanpassing nodig nie. In die tyd wat ons lewe, is daar selfs van die geleerdes, wat sê dat ons 'n nuwe Bybel moet skrywe vir die mens van ons dag. Want 'n Bybel wat so oud is as die Bybel wat ons het, kan nie meer geldig wees in sy standaarde vir 'n samelewing soos ons in het. Geliefdes, vir elke uitdaging in hierdie lewe het God se woord 'n antwoord. Daarom dat ek dit sal spreek soos ek dit hoor te spreek, soos wat God het gesê het, en dat ek nooit die woord van die Here sal aanpas by my omstandighede, of die woord van die Here sal verdraai om my te pas nie. Ook nie dat ek die woord van die Here sal afwater, en 'n goedkoop evangelie verkondig. En ook hierin, geliefdes, is daar mense, 'n predikant wat dit self vir my sê, ek weier om ooit in my kerk oor sonde te preek, want dit maak mense ongemaklik, en laat mense onskuldig voel, of skuldig voel. Ek preek oor die liefde van die Here, ek preek oor die genade van die Here, ek preek oor die sorg van die Here, maar in my kerk sal ek nooit sonde aanspreek nie. U kan besef waar dit so 'n bediening bring. Dis 'n bediening wat mensgerig is, en wat vir die mens aanvaarbaar is. Nou sê die apostel Paulus in Galasiërs 1 hierdie woorde, soek ek dan nou die guns van die mense, of van God? En dis 'n groot vraag om vir jouself uit te maak. Wil ek in kel wees by mense? Wil ek die dominee wees waarmee almal tevrede is, want almal paai? Of is ek geroep om te verkondig, wat sê God? En die totale Bybel te verkondig?
Die apostel Paulus het gesê, ek het nie nagelaat om aan julle die volle waarheid, die volle lering van God oor te bring nie. Geliefdes, kom ons sê dat maar vir mekaar, sonde is die grootste probleem van die samelewing waarin ons lewe. Sonde is die grootste probleem in hierdie wêreld. Wanneer die sonde van Adam, het die sonde tot almal van ons deurgedring en is ons besig om af te stuur op 'n afgryslike einde. Tensy jy jou sondige toestand besef, sal jy nooit by Jesus Christus kan uitkom nie. Sal jy nooit die verlosser ontdek nie. Daarom sê ek, ons moet versigtig wees dat ek die woord spreek soos ek dit hoor te spreek. Met ander woorde, soos God dit sê. Die apostel Paulus sê dan, as ek nog mense wil behaag, dan sou ek nie 'n diensknegt van Christus wees nie. Ek kan nie mense tevrede stel en vir God nie. Die Here Jesus het op 'n stadium met anders gestel. Jy kan nie God en Mammon dien nie. Die een sal jy aanhang en die ander een sal jy verag. Daarom moet ek en ek 'n keuse maak en die leraar moet 'n keuse maak wat die woord van God verkondig om te sê, gaan ek verkondig wat God sê of gaan ek die mens probeer tevrede stel? Bid ook vir my dat ek die evangelie sal verkondig soos ek dit hoor te doen. Dan praat hy oor my wandel, oor my praktiese wandeling voor mense elke dag en gebruik hy hierdie woorde. Hy sê dat ons in wysheid sal wandel teenoor die wat buite is. Nou wie is die wat buite is? Dit is die wêreld. Dit is die wat nie deel van die kerk van die Here is nie. Met ander woorde, dis die ongelowiges wat nie aan die kerk van die Here behoort nie en wat met ander woorde nie die evangelie van die Here Jesus Christus hoor en in hulle harte huisves nie. Daarom moet ons teenoor hierdie mense in wysheid wandel. Ons moet opreg wandel. Verstaan jy met die woord van die Here gesê, opreg soos die duwe, versigtig soos die slange. Die Psalmis in Psalm 19 vers 15 het 'n geweldig uitdagende woord. As hy Psalm 19:15 sê, laat die woorde van my mond en die oordeenking van my hart U welbehaaglik wees, o Here. Wat is die deel van 'n mens in jou lewe? Waar staan die mens in 'n verhouding met God? Daarom as hy praat oor wys wandel, dan praat hy oor jou taal, hoe jy sal praat voor die ongelowiges, die grappe wat jy vertel, die wyse wat jy jou taal gebruik voor die ongelowiges, wek dit respek en eerbied vir God, die dinge wat ek doen, hoe ek optree, my leefwyse. Ek kan dit maar verder voer en vir u sê, die wyse wat ek my besigheid bedryf. Is ek 'n eerlike, opregte mens, waarna die wêreldling daar buite kan kyk en sê, dit is 'n kind van God, dis 'n eerlike mens, sy woord is sy woord, en hy's 'n mens wat ons kan sien wat in 'n verhouding met God wandel. Ons moet die Here vra om vir ons te help. Geen mens ooit in my lewe tot struikeling te bring nie. Daar in Psalm 69, miskien moet ek dit net vir u lees, Psalm 69 is daar 'n geweldige woord wat die psalmis sê, in die 7de vers, as hy hierdie woorde sê, laat die wat u verwag, deur my nie in die beskaamd staan nie, o Here, Here van die leerskare. Laat die wat u soek, deur my nie in die skande kom nie, o God van Israel. Geliefdes, ons kan dit vir mekaar sê. Ons moet vir mekaar sê dat die woord van die Here het ook 'n uitspraak in Romeine 2:24 wat sê, die naam van die God word onder die heidene gelaster om julle ontwil. Julle as kinders van die Here lewe nie opreg nie. Daar is iets wat julle toegevoeg word wat die wêreld julle gee, en dit is die naam van skynheiliges. Geliefdes, kan ek vir u sê, God haat skynheiligheid? God se kinders moet nooit skynheilig wees of daaraan skuldig bevind word nie. Ons is geroep om heiliges te wees, om die heiligheid van God aan die wêreld daar buite te betoon. Die apostel Paulus het in Handelinge 24 vers 16 'n mooi woord. Ek lê my altyd daarop toe om voor God en mens 'n rein gewete te hê. Dit is ons roeping. Want geliefdes, wat het die Here Jesus Christus gesê is ons roeping?
Julle is die sout van die aarde. Maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dit deug nêrens meer voor as om buite gegooi en deur die mense vertrap te word nie. Jy het jou doel waarvoor God jou op hierdie wêreld geplaas het jy verbeur. Jy is sout wat verderf moet teewerk, wat heil moet bring waar jy beweeg. Hy sê verder, julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Met ander woorde, as jy 'n Christen is, kan dit nie verborge wees nie. Mense moet dit sien. Mense moet sien dat die lig van God in jou skyn. 'n Mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder 'n maandemmer nie, maar op 'n staander. En dit skyn vir almal wat in die huis is. As jy 'n Christen is, kan jy mos nie die lig van God toemaak deur ongeregtigheid in jou lewe en 'n maandemmer daaroor plaas en jou Christenskap verberg nie. Nee, ons moet wys wandel teenoor die wat buite is. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is kan verheerlik. Wat 'n mooi woord. Dat mense na jou en my kyk en God sal aanbid oor dit wat hulle in jou en my lewe sien en aanskou. Ek gaan vir julle 'n paar skrifgedeeltes voorhou. Luister wat sê Paulus in 2 Timoteus 2 vers 19 vir Timoteus. 2 Timoteus 2:19. Evenwel die fundament van God staan vas met hierdie seël. Die Here ken die wat syne is. En laat elkeen wat die naam van Christus noem, afstand doen van alle ongeregtigheid. Wat 'n woord. Laat elkeen wat die naam van Christus noem, afstand doen van alle ongeregtigheid. Die 21ste vers. As iemand hom hiervan deeglik reinig, sal hy 'n voorwerp wees tot eer, geheilig en bruikbaar vir die Here, toeberei vir elke goeie werk. Vlug vir die begeerlikheid van die jonkheid. Jaag na geregtigheid, geloof, liefde, vrede, saam met die wat die Here uit 'n rein hart aanroep. Dit is jou en my roeping. 1 Timoteus 1, die 4de hoofstuk vers 11. Laat my toe om dit vir u te lees. Laat niemand jou jonkheid verag nie. Wees 'n voorbeeld vir die gelowiges in woord en in wandel, in liefde, in gees, in geloof, in reinheid. Die 16de vers. Let op jouself en op die leer. Volhard daarin. Want deur dit te doen sal jy jouself red, sowel as die wat jou hoor. Die 6de hoofstuk vers 11. Maar jy man van God, vlug van hierdie dinge weg. Jaag na geregtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, lydsaamheid, sagmoedigheid. Here, leer my om wys te wandel teenoor die mens buite. Daar is die man Gandhi, wat op 'n stadium gesê het, ek het 'n wonderbaarlike denke, ek het 'n baie hoë denke van julle God, maar ek het 'n baie lae denke van julle Christene. En dan maak hy 'n stelling. Hy sê, as ons as Christene net opreg gelewe het, sou die hele wêreld Christene geword het. Maar terwille van die skynheiligheid en die lewe van Christene, glo die wêreld nie meer aan die verlossing van Jesus Christus nie. Wandel in wysheid. Dit is juis in my lewe en in die lewe van kinders van God wat die karaktertrekke van God na buite moet kom. Dat ons nie afstootlik sal wees van 'n wêreld daar buite nie, maar dat ons mense na God toe sal trek. Die apostel Paulus het so mooi getuienis aangaande homself gegee in 1 Tessalonisense, die 2de hoofstuk vers 10. En ek gaan dit vir u lees. Hoor wat sê hy. Julle is my getuies en God, hoe heilig en regverdig en onberispelik ons gedra het teenoor julle. Wandel as wysheid of in wysheid
voor die wat buite is. Julle is my getuies en God, hoe heilig, regverdig en onberispelik ons gedra het, teenoor die wat buite is. Dan voeg hy nog 'n woordjie by, en koop die tyd uit. En hier wil ek maar net 'n paar dinge met u noem. Geliefde, ons lewe in genadetyd. Ons lewe in tyd wat God vir ons leen om met mense te kan praat, om getuies te wees vir die naam van die Here, en tyd is besig om uit te loop. Daarom moet ons die geleenthede wat ons het maksimaal benut, die tyd uitkoop om met mense te praat en 'n lewende getuie te wees, beide in wandel en ook in woord. Jy mag nooit dalk weer 'n geleentheid kry om met iemand te praat wat vandag oor jou pad kom nie. En daarom is daar iemand oor jou pad kom en die Heilige Gees van God in jou hart dring om te praat. Getuig teenoor daardie persoon, want hy soek miskien na 'n antwoord, en jy die antwoord. Jare gelede, toe ek sendingwerk gedoen het, is ons besig met oopligdienste, en iewers oor die groot park heen wys die Here vir my 'n man wat teen 'n paal staan. En die Here lê op my hart om met hom te gaan praat. Ek het so agter hom almal geloop en by hom gekom en gesê, maar jy lyk so moedeloos, jy lyk so te neergedruk hier teen die paal. Wat is verkeerd? Hy het in trane uitgebars. Ek het vir die Here gesê, Here, as u nog 'n plekkie in die hart vir my het, as u nog vir my genade het, stuur iemand vandag om met my te praat. Ek het die geleentheid gehad om daardie persoon na Jesus Christus te lei. Maar as ek nie gegaan het nie, dan het daardie mens miskien nooit by God uitgekom nie. Here, stuur iemand. En genadiglik lê God op my hart om te gaan. Daarom het die apostel Paulus gesê dat ons tydig en ontydig die woord van God sal verkondig. Koop die tyd uit. Ons dae om vir die Here te getuig word al hoe minder. Daagliks sterwe daar mense om ons op pad na 'n ewige verderf wat nie gehoor het nie. Ag geliefdes, laat ons tog daardie ou liedjie onthou wat sê, o laat die Heer nie van jou gaan. Waarom moet hy nog buite staan? Getuienis aan mense daar buite om vir hulle te vertel dat hulle lewe met God moet regmaak. Watter aanklag sal moontlik teen kinders van God in die toekoms ingebring word, as jy maar net vir my gesê het, as jy my maar net gewaarsku het, as jy maar net met my gepraat het, en my lot is bestem, ek is verlore, omdat kinders van God nie gepraat het nie. Verstaan jy as Petrus sê, die oordeel gaan begin by die huis van God, ons wat geweet het, en nie vertel het nie. Geliefdes, wat is die ellende van ons land vandag? Ek wil dit grootendeels toeskryf aan die kerk, wat nie sy werk gedoen het nie. Ons het nie geëvangeliseer soos ons moet nie. Ons het nie uitgereik na mense om hulle lewens te verander nie, en nou heers goddeloosheid oor ons. Die Here sê mos, bid vir jou leiers, bid vir jou koning, dat julle 'n rustige lewe kan hê. Wat as God in die harte van mense kan verander, dan verander jou politieke stelsel, jou uitkyk op die lewe, alles verander. Ons was nalatig om mense by die Here uit te bring. Daarom heers goddeloosheid vandag in die lewens van u en my rondom ons, en lewe ons in 'n goddelose stelsel. Koop die tyd uit, benut die geleentheid, vra vir God om vandag iemand oor jou pad te stuur met wie jy kan praat, teenoor wie jy kan getuig. Ag geliefde, wandel in wysheid teenoor hulle wat buite is, en koop die tyd uit om vir God in sy koninkryk te getuig, dat mense by die Here Jesus kan uitkom en 'n ewige lewe saam met hom kan hê, en nie 'n ewige verderf tegemoet gaan, omdat kinders van God nie gepraat het nie. Daar is ook jou liedjie wat ons sing, as ons sê, tyd gaan verby. Ons het geleenthede, en as ons die geleenthede nie benut nie, dan gaan mense ewigheid verlore, omdat ek en u nie getuig het nie. Mag jy getrou voor God bevind word. Mag jy van die Here hoor, mooi so goeie en getroue diensknegt. Jy was getrou, oor veel sal ek jou aanstel.
Praat volgende keer met mekaar verder. Ek bid u die Here se rykste seën toe en mag u persoonlik God op 'n wonderbaarlike wyse belewe. Goeiedag vir u geliefde en die Here seën vir u ryklik totdat ons volgende week met mekaar verder gesels. Goeiedag en die Here seën vir u.